Daar sy nekkie op. Ons is by die Volstruisplaas en hier's Harold. Ons het hom Harold gedoop. Ons weet nie pragtig wat sy naam is nie. Maar Harold het planne. Met wie? Met Susan. Met Susan. En Susan draai haar rug op hom en kruip daar weg. Wag, Harold, kom ons kyk wat maak Harold. Harold, kom aan bra, jy's die ou. You can do this, mate. Nee, hy dink hy's hier. Nee, check 'n stap, check hom, check hom, check hom. Wag, hier kom Susan nou. Sy gaan nou kyk waar sy is. Wag, wat maak Susan? Susan gaan sy saam dans. Hier kom Harold. Susan. Harold. Susan. Gaan dan vat, gaan dan vat. Check hom, check hom, check hom. Wag, wag, wag. Daar dans sy eers weer, daar dans sy eers weer. Check hom, maar sy stap verby. Sy is nou lekker seker dat wat, hè. Kom Harold, kom. Kom Harold, kom. That's what you call the breakfast run. Oh yeah. He does it twice a day. Is dit? Okay, so hy doen blykbaar hierdie twee keer 'n dag in die oggend vir die breakfast en dan. Maar ons weet nie of hy nou gaan gelukkig gaan word nie. Let's go, papi, let's go. Kom aan, kom aan, kom aan, jy gaan hy, jy gaan hy. Nee, maar hulle laat vir ons ver stap. Kom ons soek 'n bietjie van die aksie. Ja, seker nooit. Hy's in the toilet. Tog. Wag, hier kom hulle terug, hier kom hulle terug. Met 'n helse spoed. Kom hulle by. O, daar gaan hy daai kant toe. Dis te veel. Okay, wag. Lyk my hulle kom almekaar terug die kant toe. Kom ons wag vir Harold hierso. Harold! Fine. Oh, dan breek ek op jou foon. Susan, hoe voel jy hieroor? Kom praat gou-gou hier by die kamera. Susan? Wat sê jy als? Ek weet jy sal ek 'n bietjie moeg gehardloop al. Harold is deur aan die kant. I don't know, miskien het hy die skim gekry. Okay, Susan, haal 'n bietjie asem hoor. Daar sy. Ontspan 'n bietjie. Hy's nou eers weer weg haar agter in die hoek, hè? Wat is jou foon? Dit is my foon.